wil ek genade julle. So wil ek het in Suid-Afrika saamstaan. So dra een boerdery gemeenskap by ander een. So lyk dit as God in jou hart werk. Hallo julle. Dankie vir alles. So leer die Here vir ons om saam te staan in een van die moeilikste tye, in die ergste droogte sedert 1878. Hallo julle. Hallo. Baie dankie. In Sutherland se harte juig. Ons dankbaarheid ken geen perke nie.